Wat is Palesa Pads? Palesa Pads is wasbare sanitêre lappies wat oor en oor gebruik kan word. Die lappies is gemaak van 'n hoë gehalte, duursame materiaal wat maandeliks gebruik kan word vir tot 5 jaar. Palesa Pads kom in 4 verskillende groottes en in 4 verskillende kleure. Elke lappie het 'n spesifieke kleur wat aandui watter lappie jy moet gebruik, afhangende van hoe lig of hoe swaar jou vloei is. Die pink lappie is die mini-grootte, wat gebruik kan word vir 'n ligte vloei of selfs as 'n panty liner. Die groen lappie is 'n midi-grootte en word gebruik as jou vloei normaal is. Die blou lappie is 'n maxi-grootte en word gebruik vir 'n swaar vloei. Die swart lappie is 'n mega-grootte en word gebruik as jy 'n baie swaar vloei het of selfs vir slaaptyd. Die absorberende laag van die lappie word aangedui deur die 2 lyne aan die kant. Dit is gemaak van sportmateriaal wat spesiaal ontwerp is om vloeistof en vochtigheid van jou lyf af te absorbeer. Dit beteken jy bly droog deur die dag. Aan die binnekant van die lappie is daar baie lae absorberende materiaal wat aan mekaar vasgewerk is met 'n hoë gehalte garing wat vir baie jare sal hou. Die belangrike deel van die lappie is die waterdigte laag. Soos jy kan sien, is daar 'n glans in die materiaal. En die glans is 'n plastiek laagie wat teen die doekie vasgeplak is. Hierdie laagie verseker dat jou lappie nooit ooit sal lek nie. Palesa Pads word verkoop in stelle van 3, 4, 6, 9 of 12. Die lappies kom in 'n boks, 'n sakkie of saam met 'n skoonmaakstelletjie. Die floukit bestaan uit 'n 5 liter swart emmer om jou lappies in te was, asook waspoeier en wasgoedseep. Ons het ook vir jou 'n botteltjie wit asyn ingesluit wat weer hervul kan word om by die inspoelwater te gooi. Palesa Pads word individueel verkoop as volg. Het jy geweet dat Palesa Pads die eerste organisasie is wat met 'n oplossing vir die droog van jou lappies op 'n baie slim manier gekom het? Neem jou lappie en hang dit oor enige hanger by die huis en knip dit vas. Sodra jou lappies gewas is, knip dit hier vas. Daar is 6 knippies, dus kan jy 6 lappies aan hierdie hanger hang. As jy meer as 6 lappies het, kan jy dit eenvoudig net in mekaar inknip. Soos dit. Kom ek wys jou hoe om die herbruikbare sanitêre Palesa lapdoekie te gebruik. Maak die lapdoekie oop. Plaas dit in jou broekie met die waterdigte kant teen jou broekie en die absorberende laag wat na jou liggaam toe wys. Vou die vlekkies om jou broekie en knip dit toe. Sou jy die lapdoekie bietjie stywer om jou broekie wil hê, knip dit op die tweede knippie om die grootte te verstel. En daar het jy dit. Dit lyk soos enige ander gewone doekie wat jy tans dalk gebruik. Maar dit is baie gemakliker omdat die materiaal sag is en geen irritasie veroorsaak nie. Jy sal weet dat jou lapdoekie vol is wanneer die bloed naby aan die randjie van die lapdoekie kom. Dit is dan tyd om die lapdoekie te ruil. Maak die knippies los. Vou dit terug na die oorspronklike vorm toe en knip dit toe. Vat
nou 'n skoon lapdoekie en knip dit om jou broekie, soos voorheen gedemonstreer. Die lapdoekie kan jy in jou handsak of jou skoolsak bære en by die huis gaan was. Onthou dat die hele lappie waterdig is. Dus sal niks in jou sak lek nie. Niemand sal enige iets kan ruik nie. Kom ek vertel jou hoekom. Het jy al agtergekom dat wanneer bloed mors op lakens of nagklere, kan mens dit glad nie ruik nie? Maar wanneer jy weggooi doekies gebruik, ruik dit aaklig. Die rede is dat weggooi doekies uit herwinbare materiaal gemaak word wat chemies behandel word om die doekie te saniteer. Wanneer jou bloed in aanraking kom met die chemikalieë in die doekie, ontstaan die reuk. So, geen rede om te stres nie, die reuk is nie jy nie. Daar is geen chemikalieë in Palesa Pads nie. Dus sal daar geen reuk wees wanneer jy dit gebruik of in jou sak hou nie. Kom ek wys jou hoe om jou lappie met die hand te was. Wanneer jy by die huis kom, neem 'n emmer en maak dit halfvol met koue water. Gooi 'n bietjie waspoeier by en skuim die water in die emmer met jou hand. Wanneer jy die lappies week, moet dit nie bo op mekaar week nie. Die rede is dat die hele lappie waterdig is. So wat ook al aan die bokant van die lappie afkom, sal teen die onderkant van die volgende lappie vassit en dus die onderste lappie vlek. Maak eerder die lappie oop soos jy dit sou dra. Sit die lappies langs mekaar en week dit met die vuil kant wat na onder wys vir so 'n uur. Wanneer jy die lappies uithaal, sal jy sien daar is amper niks veiligheid nie. Gooi die vuil water in die toilet. As daar steeds merkies soos klontjies op jou lappie is, voeg 'n bietjie skoon water by die emmer en gebruik die wasgoedseep om dit te verwyder. Net 'n bietjie vryf is nodig. Die merkies kom baie maklik af omdat hierdie materiaal nie vlek nie. Maak seker jy verwyder al die merkies voor jy jou lappies uitspoel om seker te maak die lappie is higiënies en skoon. Om jou lappies af te spoel, gooi net skoon water by die emmer en 'n teelepel of doppie wit asyn en week jou lappies vir 'n halfuur. Die asyn maak die kieme in jou lappies dood en laat die materiaal vars ruik. Moet asseblief nie enige wasgoedversagmiddel gebruik, omdat dit 'n waslaagie oor die materiaal maak en veroorsaak dat jou lappie nie die bloed ordentlik kan absorbeer nie. Dus sal jou bloed dan net by die lappie afloop. Gebruik slegs asyn, niks anders nie. Moet nooit bleikmiddels of enige ander chemikalieë gebruik om jou lappie te was nie. Na jou lappies uitgespoel het, druk al die water uit en maak seker dat die uitspoelwater helder is. Dan weet jy, jou lappie is deeglik skoon. Hanteer die lappies op dieselfde manier as wat jy jou broekie sou hanteer. Dan sal jou lappie vir 'n baie lang tyd hou. En op daardie noot, ek is seker dat jy nie jou broekies of panties met vriende en familie deel nie. So, moet asseblief ook nie jou Palesa Pads met hulle deel nie. As jy 'n Palesa Pad droërknippie het, knip dit eenvoudig oor enige hanger wat jy by die huis het. Kan jy dit ook vasklip om droog te word. Daar is 3 knippies aan elke kant, so jy kan dus 6 lappies hier hang. As jy meer het, kan jy eenvoudig net die knippies aan mekaar vasknip. Soos die. Die beste plek om jou Palesa Pads te laat droog word, is by die huis, naby 'n oop deur of venster, dalk in jou kamer of badkamer. As jy haastig is, kan jy die lappies buite in die son ook laat hang, maar nie vir langer as 'n uur nie. As jy die lappie te lank in die son laat, sal die plastieklaagie kraak en jou lappie sal nie meer waterdig wees nie. Dis so maklik soos dit. Jy kan jou lappies weer bære tot volgende maand.
Jou lappies sal tot 5 jaar hou. Is dit nie ongelooflik nie? Vir meer inligting, kontak ons gerus op die besonderhede hieronder.